Goeiedag, groet julle in die wonderlijke naam van ons Heer Jesus Christus. En ons lees uit Rigters, uit sommer net so kort stukkie, dis Rigters 6 vers 12. En dit is hier waar die Heere met Gideon praat. Die engel van die Heere het toe aan hom verskyn en vir hom gesê, die Heere is by jou, dapper man. So wat ons hier leer is eintlik wat 'n korrelasie is van Hebreërs 13 vers 5 waar God sê, ek sal jou nooit verlaat nie. Hy stap elke tree van die pad saam met jou. God loop elke tree saam met jou. Immanuel, God is altyd by jou. En hy sê hier, hy sal ons nooit verlaat nie. En dan lees ons ook verder. En dan sê hy ook vir hom, die Heere is by jou, met ander woorde, dapper man. Hier gee hy ook sy identiteit vir hom. Nou, as God na jou kyk, dan sien hy jou as wonderbaarlik gemaak. Jy is geskape na die beeld van God, en jy is perfek, en God verklaar oor jou dat jy dapper is. So, as jy 'n bietjie sukkel met angs, of benauwdheid, of paniek, dan wil ek jy met oor jouself verklaar dat ek dapper is, dat jy sterk is, en in Engels, in Psalm 139 vers 4 sê, you are fearfully and wonderfully made. So met ander woorde, jy is perfek geskape, en daarom kanselleer ons dan vandag angs oor jou lewe, en ons verklaar oor jou dat jy dapper is. Dit laat my ook denk aan Sefanja 3 vers 17, waar die Heere sê, hy is buitengewoon bly oor jou, en dan is jy ook Efesiërs 1, is jy een van sy kostbaarste besittings, en het eiendomsreg oor jou geneem, en daarom moet jy jouself begin sien, soos wat God jou sien, perfect en volmaak, en omdat jy een dapper mens is, korreleer het ook vir my met Efesiërs 6, vanaf vers 10 af, wat sê dat ons krag en ons sterkte in God moet vind, en nie in mense nie, en daarom moet ons die volle wapenrusting gee, wat hy vir ons aantrek, wat hy vir ons gee, en dit is met ander woorde die waarheid, as gordel om jou heupe, so ons moet weet wat die waarheid is, en dan die skoene, soos die evangelie, moet ons moet voorloop in die woord van God, en dan moet ons ons skoene aantrek, en dan is dit die borsharnas van vryspraak, ons is vrygespreek op wat Jesus Christus vir ons gedoen het, die helm van verlossing, wat ons denke beskerm, dat ons onsself moet begin sien, soos God ons sien, en dat ons die Heilige Gees moet toelaat om ons manier van dink te kom verander, en dan die skild van geloof, met ander woorde dat ons in geloof moet loop, en die swaard wat die woord van God is, en dit leer ons in Matteus 4, waar Jesus elke keer die vijand op sy plek gesit en gesê, daar staan geskrywe, so dan verklaar hy woord oor situasies, en met hierdie woord vertrou ek dan, dat jy regtig jou waarde in God sal vind, en nie in mense nie, en besef, dat God dink wonderlike goed van jou, en sy gedagtes oor jou is meer as die sandkorrels in die wêreld, en verklaar oor jou, dat jy 'n dapper mens is, Rigters 4 vers 14 ook, dat hy voor jou uit sal marseer en die pad vir jou gelyk sal maak. Met hierdie woord groet ek julle dan die wonderlike naam van ons Vader en ons Abba, wat die Gees van God uitroep deur jou en sê Abba, en met Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen, totsiens.